Ek groet jou in die wonderlike naam van Jesus Christus. Welkom by ons derde lesing in hierdie reeks van ons waar ons die boek Hooglied bestudeer. Ek bid dan in die naam van Jesus dat die Vader sal kom deur die Gees en die Woord en hierdie boek vir jou sal kom oopmaak. Amen en amen. So in die eerste drie lesings probeer ons om 'n sterk fondasie te lê waarop ons dan in die res van die reeks die interpretasie en die toepassing van die boek gaan bou. Die vorige lesing, lesing 2, was 'n baie lang lesing gewees en ek verwys net kortliks terug na die eerste twee lesings, die gevolgtrekkings waarby ons dan nou uitgekom het, was dat ons Hooglied gaan lees vanuit die perspektief dat dit 'n digbundel is, van liefdesgedigte rondom 'n sentrale tema wat geskryf is vanuit die Hebreëse perspektief waarvan die Torah dan nou hulle fondasie was en dan nou natuurlik Genesis, die eerste boek daarin wat dan die verhaal vertel het van die perfekte posisie waarin die mens om beleef het in die tuin van Eden voor die sondeval en dat hierdie posisie moontlik is indien iemand dan nou gehoorsaam is aan Godse bepalings of Godse ontwerp. En let al, jy kan enige ander interpretasie volg, ek gaan dan hierdie digbundel interpretasie volg. Soos reeds bespreek in die vorige lesings, kan jy dan enige een van die ander interpretasie volg, soos dit vir jou in jou omstandighede of in jou behoefte meer sin maak. Tweedens het ons dan ook gaan kyk, ons het toepassing gevind vir die boek vanuit die beskouwing, dat die bedoeling van die skrywers met die boek was om 'n bydra te lewer tot die wysheidsgeskrifte wat lewenswysheid bevat, wat dan nou deur die oudstes met die volk gedeel is by die stadspoorte. En ons het ook daarna gekyk dat Hooglied klassifiseer dan binne hierdie wysheidsboeke spesifiek onder 'n baie spesifieke tipe wysheid, wat dan nou die manifestasie is van die ander wyshede indien jy dan nou gehoorsaam was aan die Torah en dit dan nou die gevolge in jou lewe was. Dis nou natuurlik in teenstelling met Spreuke wat gegaan het oor praktiese wysheid en Prediker wat dan nou gegaan het oor reflektiewe wysheid. Dan het ons ook in ag geneem dat Hooglied die hoogtepunt was van die wysheidsgeskrifte wat deur koning Salomo saamgestel is, dat dit genoem word die lied van die liedere volgens die naam dan nou daarvan en dit kan amper vergelyk word hierdie drie boeke van koning Salomo met die drie posisies in die tabernakel waar die priester dan nou beweeg het vanaf die voorhof wat ons dan nou met Spreuke kon vergelyk in die algemene wysheidsgeskrifte en dan van daar af in die tabernakel na die heilige toe en ons kan dit vergelyk met die predikerboek in die wysheidsgeskrifte wat 'n meer spesifieke belewenis was wat ons dan nou weet as ons hierdie vergelyking tref met die tabernakel dat slegs die priesters dan in die heilige kon ingaan en daarna die derde posisie wat dan nou die allerheiligste was in Engels word dit genoem die Holy of Holies waarvan hierdie hoogliedboek in Engels dan Song of Songs, so ons sien daai dubbel herhaling, in hierdie vergelyking van toepassing is, en in hierdie plek in die allerheiligste kon slegs die priester en die Here dan ingekom het, en op daardie vlak is Hooglied dan hierdie plek, waar daar dan hierdie diep liefdesverhouding tussen hierdie twee persone plaasvind. Hierdie twee karakters in Hooglied. So dan het ons ook gaan kyk dat Hooglied geskryf is binne die konteks van die Torah wette wat seksuele verhouding slegs binne die huweliksverbond toelaat waar dit dan nou eksklusief tussen een man en een vrou bestaan wat dan totaal oorgegee aan mekaar leef en dit dan uitleef teenoor mekaar. En laastens het ons ook gekyk in die vorige twee lesings dat die beginsels wat in Hooglied geopenbaar word rondom die verbondsverhouding, erken ons en ek sal poog om toepassing daarvan daarvoor te vind in die Nuwe Testamentiese konteks. En ek erken dit bestaan, maar dit is nie
volgens die studie wat ons gemaak het, die primêre bedoeling van die skrywer van die boek gewees om 'n vergelyking te tref tussen die verhouding van hierdie twee persone in Hooglied en dan nou die verhouding tussen Israel en die Here God en in die Nuwe Testament Jesus as die bruidegom en die kerk dan as die bruid. So alhoewel ons dan nou bevind het dat die primêre bedoeling van die skrywer nie was om so 'n vergelyking daar te stel nie, sal ons tog na hierdie verbondsbeginsels gaan kyk wat geopenbaar word in hierdie boek, maar nie die fokus van die reeks dan wees nie. So wanneer ons dan nou na die vorm, inhoud en die struktuur van hierdie boek in Hooglied gaan kyk, dan sien ons dat enige boek in die Bybel word op 'n baie spesifieke wyse of 'n spesifieke in 'n spesifieke literêre styl geskryf wat prakties dan bydra om die boodskap van hierdie boek aan die gehoor oor te dra. Byvoorbeeld Exodus is 'n klomp wette, so dit word puntsgewys gelys. Daardie wette word dan op hierdie twee kliptafels puntsgewys aangedui, want hulle moet in hierdie punte onthou word. Terwyl 'n boek soos 'n Rit wat 'n verhaal vertel, wat 'n storielyn het, sien ons dit begin by haar verhaal en dit vorder dan tot op 'n punt waar daar 'n groot probleem is, hierdie krisis oomblik of Boas haar dan gaan aanvaar of nie en hoe hierdie storie dan uiteindelik hom uitspeel. So elke literêre struktuur van elke boek in die Bybel gaan bydra dat die lesers daarvan of die gehoor daarvan die boek dan beter gaan verstaan. En net so is Hooglied dan in die styl van die Hebreëse liefdesgedigte geskryf met die doel dat hierdie poëtiese meganismes, soos byvoorbeeld dan nou die metafore en die vergelykings, die leser sal toelaat om in sy of haar gees 'n prentjie te vorm van die gebeure en dan hulle eie belewenis rondom die inligting wat in hierdie boek is te vorm. En dit is presies wat gedigte is. Gedigte het die vermoë om 'n atmosfeer te skep wat gewone stories of dramas of geskiedenisfeite nie het nie. Met ander woorde, dit laat jou 'n beeld in jou kop sien van hierdie passievolle liefde tussen hierdie twee mense. Poesie is dus 'n baie belangrike stukkie gereedskap om hierdie sentrale boodskap van die boek oor te dra, sodat die leser dan nou sy eie belewenis daarmee kan vorm, wat ons gaan probeer doen as ons die hoofstukke 1-1 na begin kyk. En 'n ander voordeel van gedigte is, dit kan maklik gememoriseer word, sodat dit toepassing kan vind in die mond van die volk, sonder dat die gebruiker nou daarvan nodig gehad het om, soos die priesters in die tempel, hierdie boek van 'n scroll af te lees. Hulle kon hierdie gedigte in die vorm van 'n lied maklik uit hulle kop uit onthou het. En ons kan dan gaan kyk, die boek kan opgesom word dan as 8 hoofstukke liefdesgedigte met 'n inleiding en 'n slot wat dan in die middel die gesprekke tussen hierdie man en die vrou wat mekaar innig lief het bevat, waarin hulle dan hulle liefde vir mekaar uitdruk in hierdie intieme gesprekke wat ons dan in die boek vind. En die klem dwars deur die boek is op getrouheid en toewyding, in Engels commitment, en eksklusiwiteit teenoor mekaar, as ons dan Hooglied 2 vers 16, Hooglied 6 vers 3 en Hooglied 7 vers 10 hiervoor kan aanhaal. So kom ons gaan kyk dan na hierdie drie punte wat die vorm, inhoud en die struktuur van die boek vir ons gaan openbaar. Eerstens die karakters, dan die agtergrond waarteen die boek afspeel en dan die letterkundige struktuur van die boek. Nou, ons sien wat baie interessant is in hierdie boek Hooglied, is die karakters het nie name nie. Daar word kortliks verwys na koning Salomo, maar hy is nie 'n karakter wat voorop staan in hierdie boek nie. En die feit dat die karakters nie soos ander Bybelboeke name het van die persone wat daarin is nie, maak dat die aanwending van hierdie boek universeel is.
Sommige vertalings noem wel die vrouwe persoon in hierdie boek Beloved of The Beloved en die manlike persoon die Lover. Maar in ons Afrikaanse Bybel word daar geen name dan gebruik vir hierdie karakters nie. Die eerste karakter wat ons dan in die boek aantref is die van die vrou. Hierdie vrouwe stem is die dominante stem in die boek, maar sy is nie noodwendig die dominante karakter nie. Sy praat net die meeste en sy initieer die dialoog gewoonlik. Sy word beskryf deur hierdie minnaar van haar of hierdie geliefde van haar, dan as die mooiste van die vrouwe. Sy word beskryf as beeldskoon, die mooiste vrou op aarde. Julle kan nou al die skrifverwysings daar op die skerm gaan kyk. Hy noem haar ook sy vriendin of sy bruid of sy sisters bruid waaroor ek in die vorige lesing gepraat het, wat sy hart gesteel het. Hy noem haar sy duif of sy volmaakte. Uit al hierdie beskrywings van hom dui dit daarop dat hy is regtig absoluut verlief op haar. En daarom is sy vir hom, soos wat die verhouding dan nou maar is tussen twee verliefdes, die heel mooiste vrou op aarde. Maar ons sien, sy bly nederig in dit alles. Daar is ook 'n interessante verwysing na haar as die Sulamitiese, of die Sulamitiese vrou dan nou. Hierdie is 'n onduidelike verwysing na haar. Dit is heel moontlik en dis die mees aanvaarbare verduideliking van wat dit beteken, dat Sulam die plek was waarvan waaraf sy gekom het en dat sy dan 'n Sulamitiese vrou genoem word omdat sy van die dorpie Sulam af gekom het. Nou, die probleem is egter, ons vind nie in die Ou Testament 'n dorp met die naam van Sulam nie. Wel 'n dorp met die naam van Sunem in die grondgebied van Issaskar, as jy Josua 19 vers 18, 1 Samuel 28 vers 4 en 2 Konings 4 vers 12 sou gaan lees het. Maar die mense verwys nie na hierdie dorp as Sulam nie. In 1 Konings 1 vers 3 sien ons Abisag, die jong meisie wat hulle na koning Dawid toe bring, kom van hierdie dorpie af Sunem en daar word sy na verwys as 'n Sunamitiese meisie. Wat algemeen aanvaar word, is dat het moontlik was dat hierdie naamsverandering gekom het toe die Hebreeuse Ou Testament in Grieks oorvertaal is en hierdie verbuiging van Sunem na Sulam verander, omdat het gemakkeliker is dan nou in die Griekse taal wat hierdie agtervoegsels het. Dit is die een wat die mees algemeen aanvaar word, dat hierdie naam dan op die plek dui van waar sy afkom. Daar is egter ook ander teorieë, waarvan die een is dat die naam Sulamities kom van die Hebreeuse woord vir koning Salomo se naam af en dat sy dan daarvolgens een van sy vrouens kon gewees het of dat sy dan net verwys word na as deel van die dogters van Jerusalem, wat baie keer ook na verwys is as die dogters van Salomo, en dat hierdie verbuiging dan in Hebreeus gebeur het, om dan te wys, sy het 'n verbintenis met koning Salomo gehad, en of sy het in Jerusalem gebly. Dit is egter nie duidelik nie, en dis baie interessant, dis die enigste plek in die Bybel, waar daarna 'n Sulamitiese persoon verwys is. Nou gewoonlik in die Bybel het hulle dan nou die dorpe se name vir 'n ander persoon gekoppel om aan te dui van waar af hy dan nou sou gekom het. Maar wanneer ons by hoofstuk 6 kom, sal ons dan weer hieroor gesels. Die tweede karakter is dan die jongman. So hierdie stem van die jongman hoor ons dwars deur die boek. Die vrou beskryf hom as haar sielsbeminde of haar minnaar. Hy is vir haar mooi en lieflik, die Engelse woord wat daarvoor gebruik word, hy is charming. Sy beskryf hom ook as haar koning en as 'n herder en sy beskryf hom ook as 'n vriend. Dit is die tweede en die belangrikste karakter.
daar is dan nog karakters in die boek, maar hulle vorm dan subgroep wat eerder in die agtergrond funksioneer in hierdie boek. Die eerste groep is natuurlik 'n groep vrouens, wat dan dogters van Jerusalem is, of dogters van Sion, soos hulle ook genoem word, en ons sien hulle so 'n bietjie naïef oor die liefde, en hierdie vrou wat die hoofkarakter in hierdie boek is, gee hulle dan raad. Dan sien ons ook, daar's nog ander karakters in die agtergrond, wat die familie en die broers van hierdie vroue karakter is, haar moeder, en dan is daar ook herders, wat ook in die agtergrond funksioneer. Die volgende punt wat dan baie belangrik is in hierdie struktuur en vorm van Hooglied, is die agtergrond waarteen Hooglied afspeel. Met ander woorde, die agtergrond waarteen hierdie gedigte dan sou afspeel. Ons sien, hierdie agtergrond kan ons onderskei dat daar intieme ontmoetingsplekke is, maar dat daar dan ook funksionele ontmoetingsplekke is. Dan is daar ook plekke wat neutraal is en plekke wat negatief is, maar dit is in die agtergrond en nie so op die voorgrond soos hierdie intieme ontmoetingsplek nie. Nou, soos ons reeds verlede week bespreek het, weet ons dan nou dat die tuin is 'n baie belangrike tema in hierdie boek van Hooglied, om dit dan vir ons te laat sin maak. So die tuin is dan hierdie intieme ontmoetingsplek in die boek van Hooglied. Julle kan gaan kyk na die skrifverwysings daar op die skerm. Die tuin word ook beskryf as 'n woonplek, wat dan aansluit by die tuin van Eden Idee. En op een stadium word daar dan geskryf, hulle lê dan op hulle bed van groenigheid. En net soos God se naam en die karakter se name nooit direk in hierdie boek gebruik word nie, word die naam van die tuin van Eden ook nooit genoem in die boek nie. Maar die tuin staan sentraal in die middelste gedeeltes van die boek, in Hooglied 4 vers 16 en Hooglied 5 vers 1. Aan die einde van die lesing gaan ek vir julle 'n letterkundige struktuur wys, om vir julle te wys hoe dit dan nou in hierdie digbundel absoluut sentraal in hierdie boek staan. Dan sien ons ook, daar's funksionele ontmoetingsplekke. So ons kan amper sê, die tuin is hierdie intieme ontmoetingsplek, maar die wingerd is dan 'n funksionele ontmoetingsplek. En daar word onderskei tussen die vrou se familie se wingerd, hulle eie wingerd, sy en haar geliefde se wingerd dan, en dan die wingerde van Engedi. Dit is 'n oase teen die dooie see, wat 'n hele entjie buitekant Jerusalem was, en dan ook Salomo se wingerd by Baal Hamon. Nou, hierdie Baal Hamon plek is die enigste plek ook in die Bybel waar daar na hierdie plek verwys word, en daar's nie sekerheid presies waar hierdie wingerd van koning Salomo was nie. Wat ons wel weet, is dat hierdie naam beteken dat dit die plek is van 'n eienaar van baie. Met ander woorde, koning Salomo kwalifiseer hiervoor, want hy was 'n baie, baie ryk man wat die eienaar van baie was. Hoe dit ook al sy, sien ons in hierdie wingerd, dat daar was 'n plekkie waar hierdie twee karakters hulle eie privaat wingerd gehad het, maar dan is daar ook plekke waar hierdie wingerd in die publieke oog is, soos die Engedi wingerd en die Baal Hamon wingerd, en waar sy dan ook verwys na haar familie se wingerd. Wanneer ons die boeke, die hoofstukke 1-1 ontleed, gaan julle sien hoe verskillend funksioneer die tipe wingerd ten opsigte van die boodskap wat dan nou uit die boek uitkom. Dan sal ook twee ander plekke, die een is neutrale plekke, daar word verwys na die plek in die natuur waar die skape wei, en dan verwys die vroulike karakter ook na die huis van haar moeder. En dan natuurlik is daar 'n negatiewe plek, en dit is die stad. Telkens is, wanneer gebeure in die stad afspeel, is dit vir hierdie vroulike karakter 'n groot uitdaging. Maar in dit alles sien ons dat sentraal en die mees belangrikste plek in hierdie boek is dan nou hierdie tuin
waar hierdie twee geliefdes mekaar dan ontmoet en waar daar dan intimiteit tussen hulle twee plaasvind, wat ons dan nou natuurlik herinner aan die tuin van Eden. Laastens gaan ons dan nou kyk na die letterkundige vorm en struktuur van hierdie boek. En let wel, jy kan hier enige ander letterkundige vorm ook gaan kies. Ek gaan dan nou natuurlik dit bespreek as 'n bundel liefdesgedigte rondom 'n sentrale tema wat saamgevat is in die vorm van 'n lied. Maar jy kan enige ander vorm gaan kies. As jy dan kies om 'n storievorm te volg, is dit dan nou ook jou keuse. Die benadering dat dit 'n bundel liefdesgedigte is, werk vir my die beste wanneer dit toegepas word in jou geestelike lewe binne God se groter prentjie wat ons later gaan probeer doen met die res van die boek. So, die bedoeling van die skrywer was nie dat die gedigte individueel gedissekteer moet word nie, so ons moet versigtig wees om nie iets met die boek te doen wat die skrywer nie daarmee bedoel het nie, wat altyd moeilik is om dit dan te kan bepaal. Maar ons sien dan dat die bedoeling was dat hierdie gedigte net sou vloei en nie individueel gedissekteer word een nie, maar dat hulle net sou vloei sodat hulle eventueel 'n lied vorm wanneer dit dan almal saam by mekaar gevoeg het. So daarom is daar nie noodwendig 'n storielyn te vind nie, maar eerder gemeenskaplike temas in die gedigte. Byvoorbeeld, hierdie twee mense se intense begeerte na mekaar word dan uitgedruk deur hoe hulle mekaar soek en vind en dan weer uit mekaar uitgaan en dan net weer van voor af mekaar soek en vind oor en oor. 'N Tweede tema is ook hierdie vreugde en bewondering wat hulle vir mekaar in hulle fisiese aantrekkingskrag beleef en hoe hulle dit uitdruk in hierdie beelde wat hulle dan nou as metafore gebruik, waarvan die werklikheid van hierdie beelde nie belangrik is nie, maar eerder die simboliese betekenis daarvan. En dan sien ons ook die tema dat die gevolgtrekking waartoe ons elke keer kom, veral in hoofstuk 8 vers 16 tot 14 sal julle dit spesifiek sien, is dat die liefde bly staan. Die hele gedig, die hele lied beklemtoon die krag van die liefde en die mooi daarvan, maar ook die gevaar en die uitdagings daarvan. So, dit is aan die einde, met ander woorde, hierdie menslike begeerte wat herhaal word in al die temas om 'n diep en intieme verhouding met iemand te hê wat hulle sal ken, wat hulle geheel en al sal ken en mee een kan word, wat hulle begeerte sal hê na mekaar in 'n eksklusiewe verhouding waar net hierdie twee persone mekaar se maats is, soos in die geval van Adam en Eva. Al is hierdie gebeurtenis, hierdie liefde tussen hierdie twee mense, hierdie aantrekkingskrag misterieus en onverstaanbaar, want dit is 'n wonder wat deur God ingegee is. Dis 'n tema wat ons oor en oor sien. 'N Laaste tema is ook, die liefde kan nie gekoop word nie. So jy kan nie die liefde omskryf of dit heeltemal verstaan nie. Daar's altyd meer om te ontdek, daar's altyd meer om te ken. Dis is die tema, ware liefde het geen einde nie, en dit is dan ook waarom hierdie boek 'n oop einde het en nie met 'n slotsom eindig soos wat 'n toneelstuk, 'n drama of 'n storieboek gewoonlik dan nou doen nie. Maar ek het beloof om elke keer vir jou 'n alternatief tot hierdie benadering van my te gee, dat ek dit beskou as 'n digbundel. So as 'n alternatief kan jy dit ook sien as dan in die vorm van 'n boek of 'n verhaal of 'n storie. En indien jy nou hierdie storielyn benadering sou volg, kan jy byvoorbeeld die volgende temas hieronder gebruik wat ek nou net kortliks, dis baie kortliks, gaan uithaal het. Jy sal byvoorbeeld sien, as jy dalk 'n ESV Bybel gebruik, sal jy sien die ESV beskou Hooglied as in 'n storievorm geskryf wat gedigte dan gebruik, waar ons
draai dit net om. Ons sien dit dan as gedigte wat elkeen 'n individuele storiekie vertel wat onder 'n sentrale tema by mekaar aansluit. So die oorsig van hierdie temas, hierdie hooftemas sou dan gewees het, natuurlik eers die titel en daarna die twee verliefdesbegeerte na mekaar. Julle kan daar op die skerm na die skrifte gaan kyk, die indeling van die hoofstukke. Dan sien ons die vrouens, die vrou se gedagtes en drome rondom haar man en dan die twee verliefdes se verlange na mekaar en hoe hulle dan nou eintlik uiteindelik in 'n huwelik by mekaar uitkom. As jy hierdie hooftemas gebruik, dan sal jy sien jy gaan dit regkry om min of meer die boek dan in 'n tipe van 'n storie vorm te kan verstaan. Die probleem is egter net daarmee, daar gaan baie detail tussenin in hierdie proses verlore. Maar dit is moontlik om uit hierdie temas dan 'n storie vorm of 'n verhaal vorm saam te stel. Onder punt 3 dan, ons laaste punt, die letterkundige struktuur, gaan ons dan nou ook, behalwe na die vorm wat ons eerste gekyk het, gaan ons dan nou ook na die struktuur kyk, in die algemeen. Julle sal sien wanneer julle die boek lees. Die boek lees baie moeilik, aangesien die gesprekke tussen hierdie twee karakters in mekaar invloei. Die een oomblik weet jy nie meer, is dit die manlike of die vroulike persoon wat praat nie. En dit help ons om 'n tipe van 'n raamwerk te hê waarbinne ons die boek kan lees, wat ons hoofstukke min of meer kan identifiseer onder 'n tipe van 'n storielyn. Dit gaan vir jou dan nou veral baie goed werk as jy die boek gebruik in 'n storievorm. En dan kan jy daar op die skerm sien hoofstuk 1 gaan dan die opskrif en die titel van die boek wees, hoofstuk 1 vers 1. Hoofstuk 1 die res daarvan, dan die twee verliefdes se eerste bekendstelling aan die leser. Dan hoofstuk 2 is dit 'n eksklusiewe liefde tussen die twee minnaars wat nou geopenbaar word. Hoofstuk 3 die vrou se begeerte na haar minnaar en na haar huweliksdag. Hoofstuk 4 van vers 1 af tot hoofstuk 5 vers 1 sien ons weer die man se verlange na die vrou. En dan hoofstuk 5 vers 2 tot 6 vers 12 weer omgekeer die vrou se verlange na die man. Hoofstuk 6 dan van vers 13 af tot hoofstuk 7 vers 9 'n finale beskrywing van hierdie vrou. Hoofstuk 7 vers 9 tot hoofstuk 8 vers 4 dan handel oor die versorging van die wingerd en hoofstuk 8 het dan nou van vers 5 af tot 14 hierdie slotsom van al hierdie gedigte saam en daarmee saam dan nou 'n oop einde. Dit sou min of meer 'n struktuur kon gewees het, maar wanneer jy na kommentare en verskeie lesings oor hierdie oor die boek Hooglied luister en kyk, sal jy sien daar's baie verskillende maniere hoe die skrywers die boek struktureer omdat elkeen iets anders daarin dan kan lees. Laastens gaan ons dan nou kyk na die poëtiese struktuur. Ons eindig dan nou hierdie lesing met die poëtiese letterkundige struktuur wat ons vind in Hooglied as ons dit taalkundig op 'n poëtiese vlak sou gaan ontleed. Dit is vir my net absoluut wonderlik hoe die Heilige Gees die skrywers van hierdie boeke geïnspireer het wat dalk nie eers geweet het, heel waarskynlik nie geweet het, dat ons hierdie strukture gaan kan identifiseer op 'n taalkundige vlak soveel duisend jare later nie. En wat wonderlik is, as ons hierdie boek volgens die Hebreëse poëtiese geskrifte ontleed, dan sien ons die struktuur van hierdie boek openbaar elke keer die kern van hierdie boek. En dit werk vanaf 'n kernpunt uit in 'n sirkel en terug na dieselfde plek toe, soos hierdie skematiese voorstelling probeer verduidelik het. Dit so met ander woorde, dit bring die leser elke keer terug by 'n sentrale punt deur 'n kruisverwysingspatroon. Dit word in Engels genoem 'n chiastic pattern,
wat begin by 'n sentrale idee en dan vorder dit tot by 'n kernpunt en dan van daar af draai dit om en dit keer weer terug tot by die aanvanklike punt, sodat die middelpunt van hierdie patroon elke keer weer beklemtoon word. Min of meer net soos hierdie skematiese voorstelling wat ek vir julle hier gesit het. Maar hierdie struktuur gaan ons dan nou sien in die laaste skyfie bevestig vir ons en dit beklemtoon die sentrale tema van Hooglied rondom die tuin van Eden, wat ons sien presies in die middel van die boek Hooglied, in die boek Hooglied voorkom. In Hooglied 4 vers 16 en Hooglied 5 vers 1, wat die verse is in die middel van hierdie boek, word daar verwys na die tuin. En hierdie volgende patroon, hierdie kruisverwysingspatroon, gaan dit vir julle dan presies illustreer. Hier het ons dan die chiastic pattern, hoop ek spreek die woord uit, jy kan het seker ook as chiastic pattern uitspreek, hoe jy ook al verkies. Is dit nie wonderbaarlik as ons dan nou hierdie gedigte 1-1 gaan ontleed en ons sou hulle dan voor elkeen van hierdie temas letter van die alfabet byvoeg, dan sal julle sien daar op hierdie skerms, op hierdie skerm, hoe hierdie kruisverwysing patroon dan vorder, en ek vra verskoning, my beeld is nie so mooi duidelik nie, totdat dit dan in die middel by mekaar kom, by hierdie punt onder die letter L, dat dit gaan oor die tuin, en dan gaan dit precies op hierdie selfde manier weer terug, totdat dit dan op hierdie selfde plek eindig. Die boek begin met hierdie minnares wat vir haar minnaar vra, vat my asseblief weg van hier af. Dit eindig, of dit kom dan in die middel by mekaar, waar hierdie twee mense in hierdie absolute intieme verhouding in die tuin mekaar ontmoet, en die boek eindig dan weer met hierdie woorde, vat my asseblief dan van hier af weg. En uit hierdie letterkundige patroon kom hierdie tema dan van ons boek, van hierdie boek wat ons dan nou so interpreteer, dat die hooftema van hierdie boek is die tuin van Eden, wat God se openbaring was van sy perfekte ontwerp en voorsiening vir sy kinders voor die sondeval. Maar dat daar steeds hoop is vir die mens. Elke keer wanneer twee mense wat verlief is op mekaar, wat in 'n geestelike en fisiese eenheid kom binne die verbond van die huwelik by mekaar kom, beleef hulle nog steeds 'n stikkie van hierdie mooi en hierdie perfek van God se plan wat in die tuin van Eden plaasgevind het. Hierdie is dan die einde van die lesing. In die vierde lesing gaan ons dan begin en ons gaan dan die hoofstukke 1-1 ontleed en poog om vir ons daar uit toepassing te vind in elkeen van ons se individuele omstandighede. Mag die Here jou seën en hierdie boodskap vir jou oopmaak.